Goeiemôre, dit is dan lesing 8 vanmôre, 15 Maart 2022, nog steeds die Laatreëns vir die Dogter van Sion Bruid. Openbaring 9 van Daniel Grobbelaar, wat ontvang is op 3 Augustus 2018, lees ons daar ook prachtige beloftes en waarskuwings wat Vader vir ons gee. My knegt, ek is, hier is ek, raak rustig in jou hart, jy is toornig teenoor jou en my volk. Ek ken jou hart en het jou geken voordat jy jou voet neergeplaas het op hierdie aarde. Ek sluit die monde van die vijande, hulle woorde en dade val op klippe en lei na niks. Ek is almagtig, luister nou na my. Wat bedoel hy as hy sê, hulle woorde en dade val op klippe? Hy bedoel, omdat al die lesings nou tot nou toe gaan oor die Gilgalwiel, dit val op die klippe wat nie wou smelt nie, wat nie sag in hulle harte wou word nie. Daar die mense wat sê hulle is deel van ons, maar is nie, maar is eintlik vurig teen ons, teen dit wat op die Gilgalwiel gedoen word en verkondig word. So hulle woorde kom net op daar die harde klipharte en nie verder. En ons moet onsself nie daardeur laat mislei of daardeur laat aftrek van ons werk nie. Ek sien die boodskap as Vader sê, ek sien jy is kwaad vir jouself. Nou dit is 'n toestand waarin Daniel was op daai stadium toe hy die boodskap gekry het op 3 Augustus 2018. En dit is ook 'n toestand waarin ons baie keer is. Jy is kwaad vir jouself, jy is kwaad vir jou volk, omdat hulle nie wil luister nie en hulle nie wil regkom nie. En Joshua sê, kalm, kalm. Hy sê, hy ken ons. En dan gee hy hierdie woorde. Luister nou na my. Ek gee nou hierdie opdrag aan jou en my ander knegte van my volk. So dis ook vir elkeen wat vanmôre hier sit en wat luister na die na hierdie boodskap wat uitgaan en wat 'n knegt is in diens van Vader. Ek spreek dit in die harte van my kinders. Hier is dit, Deuteronomium 28. Ek wil dat julle hierdie skrywe as brood deel aan my volk en doen dit met erns en liefde. Doen dit met haas en ywer. Hierdie spreuke van seën en vervloeking moet ernstig oorweeg en ondersoek word deur elkeen van julle. Lees my woorde met erns. Die tyd van diepe nag het aangebreek. Net ek alleen kan jou red. Gee oor aan my, gee alles aan my. Ek is liefde. Die tyd wat ek jou gun uit my barmhartigheid is min. Hoe vol is jou oliekannetjie? Is jou hart vol van my en my woord? Het jy jouself gevoed en het jy voorberei? Is jy besig om my 'n glasie water en 'n vars broodjie aan te bied? Klee jy my? Deel jy jou liefde met my? Verstaan julle hierdie woorde van my? Deuteronomium 28, gee aan dit die aan my volk met die woorde. Geseend is julle wat die wet en gebod van liefde tot vader en naaste doen. Julle weet wie julle is, en oor julle het my seën gekom, en julle reis bo die draak. Vervloek is julle wat my wet en gebod van liefde tot vader en naaste verag en haat. Julle weet wie julle is, want my gees openbaar dit aan julle. Oor julle het my geregtigheid gekom. Julle het die vervloeking self oor julle gebring, en kan dus nie vir my blameer nie. Eet hierdie brood en besluit self, wil jy my brood inneem of uitspoeg? Huis van Juda, voeg jou tot my klipwiel, as jy my wil soek en eer. Bring seën oor jou aarde, deur om jou hart van klip te bring vir my, jou Vader. Ek soek harte van liefde. Hierdie is 'n opdrag aan die hele volk van Juda, dit is Duitsland en Suid-Afrika, die boerevolk eintlik in Suid-Afrika, en dan die behoudende Duitse. Dit is wat hy hier sê, daar is nie 'n ander opsie nie. As hy die Deuteronomium vervloeking en seëninge trek na die klipwiel toe, is dit bitter, bitter ernstig dat hy dit doen. Want Deuteronomium, deur al my studies, vandat ek begin het met die Bybel,
staan soos 'n groot rooi lig uit die vervloekinge, maar die seëninge is 'n groot groen lig. En dit is een van die belangrikste twee snydende hoofstukke in die hele Bybel. As jy my luister, dan gaan dit met jou gebeur. As jy nie luister nie, gaan dit met jou gebeur. En dis amper 3 maal langer as dit, as jy nie luister nie, wat als oor jou gaan kom, al die lyd en die pyn en die gevoel wat jou gaan agtervolg en jou uit jou land uit gaan dryf. Alles wat nou in die vervloekinge is, is wat met hierdie volk gebeur het. Maar ons is nou by die omkeerpunt en daarom het ek slegs vanoggend die seëninge ingesit. Want dit is vir hulle wie die naaste lief het en die werke van liefde doen. Dit is die seëninge. En elke seëning het 'n teekant, 'n teenkant. Want as jy dit nie doen nie, gaan dit met jou gebeur. Maar baie belangrik, in Deuteronomium 28 is gegee vir die Ou Testament meestal in die fisiese dinge, in die natuurlike waarheid, vir ons wat nou by die geestelike Jordaan oor moet gaan, in onsself, wat in die geesteskanaan van onsself moet kom, dit is in ons hoër self, in ons gees, om van daar af buite tyd en ruimte vir Vader te dien, is hierdie gebooie op 'n dieper vlak vir ons waar. Ek gaan probeer so ver ek kan om dit dan so te verduidelik. Vers 1 van Deuteronomium 28. As jy dan goed luister na die stem van Yahweh jou Elohim, om sorgvuldig te hou al sy gebooie wat ek jou vandag beveel, dan sal Yahweh jou Elohim jou die hoogste stel bo al my nasies van die aarde. Let wel, hierdie was aan Moses gegee, omtrent 3,500 jaar gelede by die berg Sinai, en dit het gegaan oor die orde van Levi. Dit is in die Levitiese orde gegee, waar die reëls baie streng was. Dit was ook 'n jy moet dit doen. As jy dit nie doen nie, kry jy jou straf op aarde. Yeshua kom en hy is nou ons Yahweh jou Elohim, wat nou vlees geword het vir ons, en sy woorde is wat nou vir ons tel. Want ons is nou in die vrye bedeling, die Melchisedek bedeling, waar jy vrywillig kan doen wat jy wil, jy kan sy woorde doen, of jy hoef nie. Maar daar gaan nie 'n Levitiese priester wees wat jou gaan straf as jy dit nie doen nie. Jy is jou eie regter, jou hart is jou regter, en as jy dit nie doen nie, gaan goed oor jou kom, waarom jy vir niemand kan blameer nie, behalwe jouself. Vers 2, en al hierdie seëninge sal oor jou kom en jou inhaal, as jy die luister na die stem van Yahweh jou Elohim. Geseën sal jy wees in die stad, en geseën sal jy wees in die veld. Nou in die geestelike is 'n stad leerstellings, en die stad wat ons in wil wees is die nuwe Jerusalem. So geseën sal jy wees in die nuwe Jerusalem leerstellings. Geseën sal jy wees in die veld. Nou 'n veld is deel van jou siel se wese, want ons het 'n siel wat ons veld in het, en ons het struike en ons het bome en ons het vrugdraande bome, en al daardie goed is 'n deel van jou siel. En dis wat hy vir ons sê, jy sal geseën wees in jou siel as jy die leerstellings van die nuwe Jerusalem toepas in jou lewe. Dis eintlik wat hy sê. Geseën sal wees die vrug van jou liggaam en die vrug van jou Adama. Jou Adama of Adamitse aarde is jou siel, en die vrug van jou vee, die aandeel van jou beeste en die aandeel van jou klein vee. Aan die een kant, die fisiese is rykdom vir iemand wat boer. Maar ons is nie hier besig met boerdery nie, ons is besig met ons innerlike boerdery in aanhalingstekens. So die vrug van ons liggaam en die vrug van ons Adamiet se aarde of Adama is die vrug van jou siel, die aarde van jou siel. Hoeveel goeie vrugtebome staan daar wat vir mense kan voed en skadu kan gee aan mense en selfs aan engele, hy sê aan die voëls in die hemele, wat kom skuiling soek in jou boom. En dit is wat eers gebeur wanneer jy in jou hoër self jouself ontdek
en vanuit daardie dogter of seun met hoofletters soos hy ons verduidelik het begin leef, dan word alles word geseën. Op jou innerlike land is daar vee ook. As jy na die skepingsverhaal gaan kyk, dan sien jy in die vierde dag sit hy die twee ligte aan sy koepel wat sy wil is, en dan skep hy ook diere. En dit is hoekom ons bestaan, ons hele siel bestaan uit minerale sieledele, plante sieledele en diere sieledele. En dis wat hy vir ons hier sê, jou sieledele sal geseend wees wanneer jy geseend lewe. En dan sal daar vir almal kos wees wat vanuit jou gaan, geesteskos en natuurlike kos. Geseën sal wees jou mandjie en jou bakskottel. Die mandjie en bakskottel is waarin brood en vleis gedra word. Nou die brood is die brood van die lewe wat na hierdie plaas toe gekom het in die vorm van die nuwe openbaring. En die bakskottel met die vleis is die diepere dinge van die woord. In Engels noem hulle dit the meat, in Afrikaans noem ons dit die vaste spys. So jy begin met melk, en dan kom jy uiteindelik by die vaste spys uit. En ons is geseën om dit te hê. Ons is besig daarmee amper elke dag. Geseën sal jy wees by jou ingang en geseën sal jy wees by jou uitgang. So alles wat jy aanpak sal vir jou seëninge bring. Of jy ingaan in 'n besigheid of in 'n iets wat jy nou moet doen, vir Vader sal jy seëninge hê. Tot waar jy weer uitgaan en 'n ander ene ingaan. So dis 'n volkome geseëndheid. Jahwe sal maak dat jou vyande wat teen jou opstaan, voor jou verslaan word. Op een pad sal hulle teen jou uittrek en op sewe paaie voor jou uitvlug. Dit is wat hy ons beloof. Elke vyand wat teen ons opstaan, of wat 'n vyand in die volk is, wat afgunstig is, en wat die leerstellings van Yeshua vervloek, of dit hierdie barbare is wat vir ons strikke span elke oomblik van die dag, dat ons allemaal omtrent vandag in vrees lewe die wat Vader nie het nie, maak nie saak wat die een van hulle nie, hulle sal verslaan word. En dit is ook in baie plekke waar jy dit nie eers sien nie, waar aanslag kom van die regering teenoor wat jy doen, weer Vader dit af sonder dat jy dit eers weet. Is hy daar om vir jou kontrakte te gee soos wat hy vir die Philadelphia Ark kontrakte gegee het, om elke dag twee bakkies vol kos hiernatoe te bring met sleepwaans, wat totaal en al onmoontlik was om dit vir ons te gee vanweë ons blankheid en ons samenstelling van ons sorgsentrum. Maar toch aanhaal ons dit by van die mees liberale eienaars van ketamwinkels vandag. Jahwe sal die seën oor jou gebied, in jou skure en in alles waar jy jou hand aanslaan, en hy sal jou seën in die aarde wat Jahwe jou Elohei jou sal gee. Nou jou skure is ook jou siel, want in jou sielsaarde het jy 'n skure waarin jy al hierdie brood wat jy hoor vanmôre en wat jy deur die dag gaan opneem en wat jy vanaand gaan lees as jy by die huis is, dit is die stoorplek waar hierdie goed gebeere word. Dit is die skuur waar koring gebeere word, maar daar is ook gars, daar is vrugte, daar is allerhande opbrengs. En dit is wat hy bedoel hier. In alles waar jy jou hand aanslaan, en dan sê hy, sal hy jou seën in jou siel, want aarde is altyd in die gees siel. Jahwe sal vir hom, sal jou vir hom as 'n apart gestelde volk bevestig, soos hy jou dit gesweer het, as jy die gebooie van Jahwe jou Elohei hou en in sy weë wandel. As boerevolk moet hierdie belofte nog waar word, maar as 'n Philadelphia Ark dogter van Sion Gilgal volk, is dit reeds in bewaarheid gekom, dat ons 'n apart gestelde volk hier bevestig is. As jy deur die plek ry en in die huisies kyk, sien jy dit is alreeds 'n klein dorpie. Maar dit is baie groter as dit.
Elke huis wat verbind is met 'n Gilgal ligstraal is deel van hierdie dorpie in die gees. En ons is nou besig om oor daardie apart gestelde volk te praat wat oor die hele land en baie in Suidwes of in Namibië soos hulle dit nou noem en dan in ander dele van die wêreld ook aangesluit het by ons. Dit is die apart gestelde volk uiteindelik. Dis waaruit hulle gaan bestaan. Jy maak nie saak wat hulle teen ons doen nie, dit sal net op die dooie klippe val van hulle wat nie met ons saam gaan vorentoe nie, maar wat sê, hulle is deel van ons. En al my volke van die aarde sal sien dat die naam van Jahwe oor jou uitgeroep is en hulle sal vir jou vrees. So dit kom nog. Hy het gesê dat hier 'n groot wonderwerk gedoen sal word in Suid-Afrika en verskeie profete het dit al genoem. Dat dit so groot en wonderbaar sal wees dat die wêreld sal verstom staan daaroor. Dit sal iets ongeloofliks wees wat gedoen gaan word. En asseblief mense, in die taal sien ek deesdae noem mense dit gelooflik. Die woord ongelooflik beteken iets so groot dat hulle in hulle wildste drome nooit daarvan kon droom nie. Dit is wat iets ongeloofliks is wat hy gaan doen in hierdie land. As jy dit gaan afskaal na gelooflik toe, sê jy dis iets so algemeen dat enige iets dit sou kon bedink. Enige iemand dit sou kon bedink het. Maar jy moet die woord is in Afrikaans korrek. Dit is vir iets wat so groot en wonderbaar is dat niemand ooit daaraan sou kon gedink het. Dis wat hy met hierdie klipwiel volk gaan doen. Die Gilgalitiese volk. Almal wat deel is van daardie sirkel wat draai, almal wat hulle gelofte afgelê het en wat diensbaar en werksaam is binne daardie gelofte in sy gebied waar hy leef. Dit is wat Vader van praat. Dis die volk wat hy gaan ophef. Vers 11, en Jahwe sal suiwerheid aan jou oorvloedig gee in die vrug van jou liggaam en in die vrug van jou vee en in die vrugte van jou Adama, op die Adama wat Jahwe aan jou vaders met 'n eed beloof het om aan jou te gee. Eerste plek natuurlik die grond wat hy vir ons met eintlik ook 'n wonderwerk gegee by twee konvensies, dis Transvaal en Vrystaat, by die Sandrivier en die Bloemfontein konvensie, internasionaal erkende soewereine grond van die boer. Dit sê hy sal hy teruggee, maar eers moet jou Adama, jou siel, moet eers aan Vader behoort. Eers moet ons ons siele aan hom gee, voordat hy vir ons grond gaan gee, wat dood logies is. En jou siel kan jy slegs aan hom gee, wanneer jy in liefde en waarheid die werke doen wat Yeshua ons beveel het om te doen, vanuit jou vrye wil. As Vader nou vir hierdie, ek sê eintlik behoede, dat Vader nou, in hierdie tyd, in toestand van hierdie Afrikaner boervolk, grond vir ons sal gee. Daar sal 'n burgeroorlog wees van dag 1 af. Hierdie ene glo so, en het gaan als oor geloof gaan, en hierdie ene glo dit en dat, en elkeen se kerk is reg. En ons sal nooit eenheid hê nie, want eenheid kan slegs bereik word soos wat dit hier agter op ons embleem staan, eenheid in eendrag in Yeshua maak mag. Daarom is dit slegs Yeshua se kinders wat in liefde met mekaar omgang het, wat daardie land sal beerwe. Al die ouens kan nou maar skree, die klomp korpse en militêre paramilitêre bewegings kan skree soos hulle wil, en die leier kan homself verhef soos hy wil. Hy kan hom nog groter range gee as generaal as hy wil. Hulle sal dit nie kan beerwe nie, want dit is nie hulle grond nie, dis Yeshua se grond. En dieselfde met al die kerke, insluitend die Israel kerke, wat almal 'n dogma aanhang wat wyk van die beginsels wat Yeshua vir ons gee vanuit sy posisie van almag in jou wese, dat jy hom erken as Immanuel, El met ons, God met ons, in ons, en dat daar niemand in die hele heelal bokant Yeshua is nie, want hy en die Vader is een.
daar kan niks hoër wees nie. Jahwe vers 12 sal sy suiwer skatkamer die hemele vir jou oopmaak om die reën van jou aarde op die regte tyd te gee en om al die werk van jou hand te seën en jy sal aan baie nasies uitleen maar self nie hoef te leen nie. Hierdie is uit en uit 'n geestelike boodskap. Die skatkamer van die hemele het hy vir ons oopgemaak. Ons het hierdie vers het vir ons by Dogter van Sion in vervulling gegaan. En as jy wil lees van dit, gaan na www.nuweopenbaring.co.za en alles is gratis vir ons daar beskikbaar. Ek wil net noem betrekking tot die webwerf. Daar is nou die tyd het gekom na 16, 18 jaar nie meer van 2006 wat ons die webwerf opgerig het. Word hy nou opgradeer teen 'n aansienlike koste, maar hy moet opgradeer word, want is nie meer veilig nie, die hackers, weet nie wat is die Afrikaanse woord daarvoor nie, kiberkrakers, dankie, kan nou op hierdie mense se hele webtuiste groep, kan hulle inkom met ou tegnologie wat nog gebruik word, so ons moet oorgaan na nuwe tegnologie, en soos julle weet, hulle het vir ons getel, daar is bykans 3000 goed wat gelaai weer gelaai moet word. So dis geweldige klomp werk. En ons vra net 'n bietjie geduld, daar gaan 'n oorgangstyd wees waar jy dalk nie kan dit doen op die werf wat jy wil nie, maar dit sal binnekort, hulle gee ons, ek dink 'n paar weke, iets soos 3 of 4 weke, dan sal hy up and running wees, soos die Engelse sê. En as jy die boeke wil hê, is dit ook hier by ons beskikbaar. Al hierdie suiwer skatkamer se inhoud, wat dan ook die reën is wat hy vir ons beloof, die laatreëns en die leraar wat vir ons beskikbaar gestel is. En daardeur sal ons dit kan vat en vir ander nasies gee, omdat dit in ons harte is, ons het die lewende water ingeneem en hy sê in die skrif, lewende water sal van jou af uitstroom. Aan die ander stamme van Israel wat nog hiernatoe moet kom. Dit is 'n baie mooi geestelike belofte. Jahwe sal jou die kop en nie die stert maak nie. En jy sal nie net boontoe en jy sal net boontoe en nie ondertoe gaan nie. As jy luister na die gebooie van Jahwe jou Elohim wat ek jou vandag beveel om te hou en te doen. En vir ons bedeling waarin ons nou is in die Melchisedek bedeling staan daar eintlik as jy luister na die gebooie van jy met jou vader lief hê met jou hele hart, jou hele siel en jou hele verstand en jou naaste met jou hele hart, jou hele siel en jou hele verstand. En hieraan hang al die gebooie en die profete. So dit is wat Yeshua vir ons gebring het. As jy dit doen, dan word jy die kop en nie die stert nie. Nou wat is die dier waarvan hy hier praat? Soos ek dit het, is dit 'n skaap. Want Vader praat ook van Israel as sy skape. So ons gaan die kop van die skaap word. Het julle al gehoor van die skaapkop, diamant? Almal kyk na 'n fisiese klip wat uitgehaal gaan word iewers. Vergeet dit. Die skaapkop diamant is die kop van Israel wat in Suid-Afrika sal wees, soos wat ons dit nou al deur talle profeseë bevestig gekry het. En die res van die skaap sal in die geestelike sweer aanpas en aanlas by die kop. Die kop moet tog eers gevorm word. En dit is die boervolk. Dit is die skaapkop diamant wat gevind gaan word. En ons vind nou mekaar deurdat ons onsself vind as Vader se skaap aan die suidpunt van Afrika in die Bosveld, Suiderland, oral staan dit in die skrif, maar net dieper gaan soek. So dis wat hy gaan oprig aan die einde van die tyd en ons die Gilgal klipwiel het hy nou die paragraaf voor hierdie ding het hy voor hierdie boodskap van Deuteronomium 28 het hy gesê, as jy jou voeg tot my klipwiel, so die klipwiel is ook nou die kop van die skaap, as ek dit so moet lees, kan nie anders nie, in die gees.
As jy en jy hier regs of links afwyk van al die woorde wat ek julle vandag beveel, om agter gode van andere aan te loop en om hulle te dien nie. Gode van andere, die woord daar in die Hebreeus is ook Elohim, maar met 'n klein letter, Elohim van andere. Die grootste Elohim van andere waar mense agter aanloop is homself. Hy maak van homself 'n goetjie en dan dien hy daardie God met alles wat hy het. Jy kan hom niks sê nie. Jy kan hom niks leer nie. Dit is iemand dan duidelik met 'n onleerbare gees. Want as hy God is, wie kan hom leer? En ek sê nou vir julle, nie eers Yeshua, nie eers die Vader, wie een is met Yeshua uit die Ou Testament sal hom kan leer nie. Niemand leer so 'n mens nie. Ons het al te veel met hulle te doen gehad. En dit is die groot gevaar, is dat ons nie links of regs afwyk van Yeshua nie. En dat ons absoluut binne sy liefdesorde sal bly. En daarom is dit ook die eerste energiepunt onder by jou bekkenbene, is die orde. Die orde van liefde en waarheid, waar die waarheid vanuit liefde kom. Dit is wat ons moet doen. Ek hoop hierdie Deuteronomium 28 is 'n bietjie duideliker vir ons nou in die gees. As jy hom net fisies lees soos wat hy daar staan, is dit ook waar, maar dit het nie veel met jou redding te doen nie. As hy vir jou die kop maak en nie die ster in die fisiese nie, en jy word nou die president van die land of die regering of die kabinet, het dit nog niks met jou innerlike geestelike omvorming te doen nie. En dit sal inteendeel, glo ek, sal dit eintlik vir jou baie moeiliker wees om vanuit daai posisie tot bekering te kom as nou waar ons nou meeste van ons mense hier in houthuisies bly en niks meer in besit nie. Dit is makliker om dan die kop van Vader se skaap te word as die kop van die wêreld se bok of vark. Dit is nie wat ons wil hê nie. Is daar enige vrae? Ja, ek het volgens die klipbeeld gesien, he. Die paar verskape, of het daar gestaan, en dan hulle witskape, en hulle zwartskape. Toe sê hulle, kijk ons, moet die zwartskape eerst aan sit, en die witskape aan het kom. Dit is precies beter, en die gemakkelijk. Ja. Ja, dankie. Hier is Broedert, die sieningen van Deuteronomium 28, loop vir my hand aan hand met Galasiërs 5 vers 19 tot 21. Waar vers 22 begin met liefde, vrede, vriendelikheid, goedheid, vertrouheid. Is Galasiërs 5 vers 19 tot 21 hierdie baie goed wat om dit kom praat van dit wat met jou kan gebeur as jy nie luister. Ja, baie dankie.